Dus gaan we ernaar. Dus die mannen zijn stories. Voor die dag zijn jaar. Dus die knetter van die hout. Waar die vlammen lijkt. Dus mijn aardse plek. Vergeet van gisteren. Maar ons is nog een dag. Samen zal ons heil. Eenzaam zal ons laag. Breng je boksgitaar. Want de man moet zijn. De man moet zijn. Wanneer is er vooruit om mijn harde koel te deel. Al die bloedbroers bij mekaar. Waar die vlammen vriendschap ziel. Baie welkom by Bankvas. Dis regtig lekker dat jy vanaand saam met ons kuier op hierdie baie spesiale dag, Vadersdag. So laat ek sommer begin en vir al ons pa's sê baie gelukkige Vadersdag. Al ons manne, ek hoop jy het 'n lekker mannedag gehad. En omdat dit so 'n spesiale dag is, het ek gedink dat ons ook 'n spesiale Bankvas episode gaan moet hê om saam met julle te kuier vanaand. So soos julle sal sien, het ek klomp van my broers en van my vriende en ouens wat saam met die Here dien, genooi om saam met my te kom kuier hier op die Bankvas set vanaand en ek wil vir julle sê baie welkom. Dankie dat julle is. Baie dankie daarvoor. Manne, maak julle tuis. En skoppie skoene uit, verstaan? Ons brand 'n lekker harde koeltjie vanaand, so dankie dat julle tyd gevat het. Ek geniet dit regtig dat julle vanaand saam hier so is. So ons gaan vanaand bietjie gesels oor die Vaderhart van God en oor hoe sy hart op hierdie dag vir ons is en ek kan nie wag om dit te begin nie, maar voordat ons dit gaan doen, wil ek vir julle elkeen sê dat ek vir julle verrassing het vanaand en dit is 'n klein geskenkie. En ek gaan my twee helpers, my twee teammates, gaan ek vra om vir julle dit vanaand uit te deel. So, dis persente tyd vanaand. Is julle reg vir dit? Halleluja. Cool, kom ons doen dit. So baie dankie aan my helpertjies, Christian en Leon. Ek is so bly julle het saam met papa uitgedeel. En nou het almal hulle geskenkies, so sê vir almal, geniet die geskenkies. Dankie julle. Sê geniet die geskenkies. Dankie. Dis hy, dankie julle, ons gaan dit nou oopmaak. Laat ek net gou my teammates daar in die locker room weer terugkry. Welkom by Telkom. Of welkom by die Withuis. Welkom by Bollywood. Baie dankie vir almal van julle wat wel 'n request ingestuur het vir 'n iconic scene. Ja, soos iemand het gesê die iconic scene van Titanic. Daar was ook iemand wat gesê het Mamma Mia. Dankie vir dit. En dankie vir die mense wat gesê het ons moet Silence of the Lambs doen. Maar vir hierdie week het ons besluit ons gaan 'n Vadersdag scene vir julle doen. So, geniet hom. Just one sprite, please. No! No. Where is your mask? You can't tell me what to do. You're not the president. No. But I am your father. What? No. No! No!
Dankie dat jy gekyk het en ek hoop regtig dat jy het 'n beter experience met jou pa. Ja. En onthou, stuur vir ons asseblief in die comments of sit dit iewers te en sê vir ons wat jy graag wil sien, wat se scenes jy wil sien. Onthou, make-up, pruike, glad nie of limits nie. So stuur vir ons wat jy graag wil sien en ons doen dit. Dan sê julle, so ek is weer terug by julle en is nou tyd vir ons geskenkies. So julle kan maar julle geskenkies gaga oopmaak. En terwyl julle kyk, kan ek dalk vir ons kykers by die huis sê dat ons het besluit om baie intentioneel te wees rondom die geskenkies. Ek het baie kommentaar en comments gekry van julle af wat hierdie kyk en gesê, Davie, hoekom trek jy altyd sulke vreemde kouse aan? Jy weet, snaakse opjekkies en goedjies op, so ek wil sê ek het vanaand dit weer aan. Maar om nie alleen te voel nie, het ek toe besluit om vir elke een van my vriende en broers wat saam my kuier, 'n paar happy socks te gee. So elke een van julle het nou enetjie en ons team het besluit ons gaan vir julle elkeen 'n paartjie spesifiek uitkies wat pas by julle persoonlikheid. So volgende Sondag aand as julle dit kyk, kan julle julle happy sok saam met dra. So Estian, wat het jy daar gekry? Dawie, het lyk soos palmbome. Ek wil sê Seychelles of Maldives of en die pink is pink palmbome. Mauritius of so iets. Ek weet nie of dit is wat my persoonlikheid is nie, maar dit is definitief van plekke toe waar ek wil gaan. Absolutely. Verstaan, ek dink julle wil eerder hê ek moet na hierdie plekke toe gaan en nou droom en al hierdie soort. Wonderlik. Nee, is mooi. Pink palmbome pas jou perfek, hoor. So Martin, wat het jy gekry? Ek het roomhuise gekry. Roomhuise, so, okay. Wat sê dit vir jou oor jouself? Ek weet nie, almal weet ek love roomhuise. Jy is cool, Martin, jy is cool. Daar sê, jy is cool. Ek sien wat daar gebeur. Simon, wat het jy gekry? Ja, ek het pink van Minka gekry. So ek weet nie wat dit van my sê nie, maar ja, dis wat julle nou van my uitgekies het. Simon, ons sê jy staan sterk in die lewe. Ag, ek wil nie. Sean, wat het jy daar? Ek het 'n paar Evos hierso. As ek hom so mooi draai, sal hy pas. Dit is baie oulik, ja. Nee, dis dit pas by jou. Ja, ek dink dit nie. Ek dink Tanisha gaan hulle steel, want haar bynaam is nogal Evo. Rarig. Dis cool, man. Shannon, wat het jy gekry? Ek het wors en eiers gekry. Okay. Dis nogals my favorite ontbyt. Okay, cool. Ja. So ons het nie te verkeerd geskat nie. Nee, glad nie. Fantasties. Nou ja, hoor julle manne, geniet hierdie. En trek het volgende Sondag aan dan, en as julle happy socks het, trek het aan. So, ons gaan dan nou so bietjie vir julle beter leer ken by die huise ook. Ek ken julle natuurlik baie goed. Julle is almal my vriende, maar die ouens by die huis ken julle nie noodwendig so goed soos ek julle ken nie. So, ek het gedink om so vinnig 'n vraagie. By Bankvas het ons altyd so vinnig 'n feite vraagie. So, ons gaan vanaand amper dit doen, en ek gaan so of pa of seun vra om julle net vandag voor te stel en vir ons die vraagie te beantwoord as dit reg is met julle. So, die eerste vraag gaan ek sommer hier vir Estian en oom Ben gaan ek vra. Daar stel ek julle eintlik klaar voor nie. So, wat is jou gunsteling ongoing dad joke wat nie eintlik snaaks is? In ander woorde, goed wat jou pa sê, wat jokes dat hy maak wat nie eintlik meer snaaks is nie, maar hy altyd doen. Jong, Dawie, jy weet, ek is 'n tanse student, so ons is permanent besig om te swat en so as ek gewoonlik as ek by die huis aankom, veral in hierdie tye waar ons nou is, waar ons online moet studeer, so my pa net inkom en die ding wat hy gewoonlik sê is, het jy al geswat? Okay. En jy weet, die antwoord is altyd net ja. En dan lag jou pa as hy dit sê. Ja, en dan jy weet, en dan net al na so ons dan sê nou maar weer die videogames aansit en weer begin speel. Okay. Maar dit is 'n geldige vraag, nee? Ja. Dit is eintlik 'n sarkastiese vraag. En sê vir ons, wat is jou pa se naam? Ek gaan nou nie die lang, twee lang nee, name. Net wat ons noem vanaand. Ben Heineke. En jy is Estian. Ek is Estian. Julle ken my seker as Estian. Ja, Estian. Cool. Okay, so ek dink ek gaan dan sommer vir klein Simonkie gaan ek vra. Wat sou jy sê is die lekkerste ding vir jou om saam met jou pa te doen? Saam met my pa karate doen. Karate? Wow, okay, yes, ek het dit nie geweet nie. Nou Simon, wanneer doen julle karate? In die aande wanneer ons moet slaap. Okay, dit klink lekker. Dankie man, dit klink baie lekker. Ek sal graag een keer vir my home video maak. Ek sal dit regtig graag wil sien. Okay, so dan kan ek miskien Martin en ek kan ook vir oom Hannes vra hierso, jou pa.
Oom Hannes, baie meeste mense almal ken vir Martin, so wat sal oom sê, wat is een van die annoying of irriterende goed wat Martin partykeer doen, wat oom bietjie frustreer? Dis 'n goeie vraag, Davie. Ek dink as ek 'n Saterdagoggend vir Martin soek, en ek bel vir Martin 9:00 en hy slaap nog. Dit is 'n frustrerende ding. Die jong man nog te slaap daai tyd van Saterdagoggend. Martin, wat verweer jouself? Is dit die waarheid? Ja, ek dink dit is die waarheid. Mense, dit is hard om die bediening harde te wees. Harde waarheid. Ok, nou laaste, maar nie die minste nie, kan ek miskien ook vir Shano vra, ek meen, daar sit jou pa langs jou, ek meen, Eysterman, so, is daar enig iets waarvoor jou pa bang is? Julle sal dit nie glo nie, maar goggels en spinnekoppe. Is jy ernstig, spinne? Shano, is dit die waarheid? Ek is nie bang vir hulle nie, ek is net versigtig. Ek dink nie natuurlik nie, hè. Ja, ek dink ek is versigtig. As hy meer spore trap as ek, dan moet hy daai kant en ek sal die kant. Ons probeer nie mekaar se borde opeindig nie. Dit is 'n goeie beginsel om volgens te lewe. Nou ja, julle baie welkom en soos ek al gesê het, is lekker om saam met julle te kuier vanaand. Maar hier is dalk miskien 'n paar mense wat by die huis sit wat sê, weet jy wat, dit lyk vir my die balans, die ratio is nie lekker hierson nie. Ek sien net mans op hierdie set nie. So waar is die vrouens? Nou, dis 'n goeie vraag wat jy vra. En daarom het ons spesiaal om in julle behoeftes te voorsien, het ons besluit om vir mamma Alma te import en haar baie goeie raad te kry vir hierdie Vadersdag, Mannedag en vir manne en gesinne oor die algemeen. Kom ons hoor wat sy te sê het oor hierdie dag en oor manne. Sjoe, hierdie Vadersdag. O, hallo kykers, welkom by nog 'n episode van Luister vir Mamma Alma. Vandag is natuurlik 'n baie spesiale dag. Vadersdag. Kyk, die papas dink mos as hulle kan braai op Vadersdag, is daar geen moeite nie. Maar wie moet die bykosse maak en die skoonmaakwerk agterna? Oh, ek het die heel dag in die kombuis spandeer. Maar nou ja, vandag wy ek my insetsel aan al die papas en wil vir julle 'n paar vinnige wenke gee wat ek voel ons mamas partykeer swaar op die hart lê. Nou ja, papas, die eerste wenk van ons kant af. Voordat jy nou op die bank gaan sit, sorg asseblief dat jy die remote in jou hand het. Moenie vir een van jou gesinslede vra om hom vir jou aan te gee of die TV vir jou aan te skakel nie. Net nog 'n wenk, papas. As jy nou iets in die spen soek, sit asseblief die lig aan, skuif 'n paar goed rond. Onthou, nie alles is oog-oogte nie. En voilà, jy het dit. Die laaste wenk, natuurlik, is oor die eindelose stryd oor die bagasie wanneer ons met vakansie gaan. Nee, kyk, ek weet, dit gaan nie gou weer gebeur nou binnekort nie, maar dit gaan weer gebeur. So, as ons nou te veel tasse het, moenie kommentaar gee nie. Onthou, ons pak vir jou, vir die kinders en vir onsself. Nou ja, papas, dit is al van my kant af. Al moet ons die remote vir jou 1000 keer aangee. En al moet ons probeer om volgende keer bietjie minder bagasie te vat, ons bly lief vir julle en ons waardeer julle. So, ons kom nou by ons gunsteling deel van Bankvas, soos julle nou al weet, en dit is waar ek op die bank kuier. Maar julle sal sien, ons kuier nie vanaand op 'n bank nie, ons kuier op 'n bal, so ons kan net sowel sê balvas vanaand. Franco, baie dankie vir die koffie. Het julle almal koffie gekry? Dankie. Franco, baie dankie, soos julle sal sien, van met Franco is vanaand hierso. Welkom. Dankie. Ok, dankie, ek is bly jy is hierso en hy gaan vir ons bietjie wors braai, ons gaan lekker eet vanaand ook aan die einde van die aand, so baie dankie. Ok, jy kan gaan, thanks. So Sean, ek gaan ook sommer vanaand vir jou die eerste vraagie vra, hè. Wat sou jy sê is vir jou die lekkerste ding van pa wees? Davie, my antwoord op jou vraag is om 'n pa genoem te word is 'n voorreg. En ek dink om kinders te hê is 'n voorreg en jy weet deel daarvan om die liefde tussen jou en jou kinders te kan sien daar in hulle oë. Jy weet, so dit is maar die kort van my antwoord. Dankie man. So Estian, as ek jou dalk sommer kan vra, is wat doen jou pa
wat, kom ons sê die een ding wat jou pa doen wat jou regtig laat voel dat hy gee om vir jou. Hy's lief vir jou. Jong, David, dankie dat jy net vra vir een. Wel, jy kan meer as een. Maar ja, nee. Kyk, ek dink die groot ding is my pa los my met 'n vrywil van keuse, as ek so kan sê. Hy vertrou my met my keuses wat ek maak en die groot ding is ook, hy is altyd daar as ek hom nodig het. So ek dink dit is baie spesiaal. As al probleme is of iets, is hy altyd daar vir my. So ja, ek het vir hom dankie sê daarvoor. Yes, that's amazing man. Ja, daai daar wees, nê? Nou Simonkie, as ek jou kan vra, wat sal jy sê is die belangrikste reël in julle huis? Wat is die belangrikste reël wat jou pa het in julle huis? Goeie maniere, oom. Okay, goeie maniere. Dis awesome. Nee, hoe belangrik dink jy is dit om reëls te hê in die huis? Is dit vir jou belangrik? Ja, oom. Ja, en ek wil vir jou sê, jy het baie goeie maniere, hoor. Dis awesome. Ek dink almal wat hier is, kan dit sê. So, ek dink die volgende vraag wat ek dalk kan vra, is vir Simon, wat dink jy, senior nou, wat dink jy is die belangrikste lewensreël of beginsel wat jy as pa probeer uitleef en die voorbeeld instel vir jou kinders? Ach, ek dink maar as ons een bietjie dieper gaan, dan is het maar een lewe van geloof, een lewe van gehoorsaamheid. En dis wat ek vir my kinders probeer moduleer en vir hulle dit in hulle harte wil thuisbring, dat hulle moet lief wees vir Jesus en regtig dit 'n lewenswyse maak en nie net Sondag 'n liedjie kom sing nie, maar dat dit in die week 'n lewenswyse is. En as mens nou geloof en goed en verhouding met die Here uitbrei, wat ek wel in hulle lewe ook regtig, soos hy gesê het, om goeie maniere te hê, maar dit is nie, dit gaan meer as net dit, dit gaan oor respek. En uit respek uit vloei daar vir my liefde en groei vir my eerlikheid. En dit is my lewenskwaliteit of karaktereienskappe wat ek graag in my kinders se lewens wil thuisbring. En as daai more caught than taught, nee. So mes moet dit eerstens leef ook en dat hulle kan vang. So dis baie awesome daai. So Martin, wat sal jy sê, waarvoor respekteer jy jou pa die heel meeste? En jy is nou, obviously, soos ons hier sit, is dit die oudste pa en oudste seun. Jy weet, so jylle kry die medaille vir dit, so jy het baie om aan terug te dink. So wat is die ding wat jou pa die meeste voor respekteer? Ek dink die belangrikste is, my pa het altyd tyd en hy sit altyd ander mense bo homself. En dit is die een ding waarna ek verskriklik baie opkyk na, is hy sal altyd homself te nakom om ander mense te help. En hoe baie keer al uitgereik het na my toe en hoe baie keer hy my help en hoe sy deur altyd oop is. So dis een van die baie dinge waar al is. Nou almal van ons wat paas is sal weet ook, dis nie altyd net maanskyn en rose nie. So daar's ook maar 'n downside daaraan. Dis ook moeilik. En ek wil ook sommer vir om Benny so vra, wat is die moeilikste deel van pa wees? Wat is die challenges? Dit wat ons nie sommer altyd oor praat nie. Ja, David, ek is 'n bevoorregte pa. Ek het fantastiese kinders by die goeie vader gekry. Challenges vir my was maar om hulle groot te kry. En Estian hier langs my spesifiek om die skool te kry. Maar die grootste challenge in my lewe het nou die ander dag gekom. Toe ons hom nou soos deel van die absolute gesin moet groet. Het hy nou universiteit toe gaan. Hy gaan nou die huis uit. Hy is nou meer daar onderhouse dak nie. Dit was my die grootste challenge in my lewe. So. Met Estian saam tot dusver. Ja, David die koker het my eendag so my stilletjies gevang. By die ete by die kerk. En my sê, hoorie, het jy al vrede gemaak dat jou seun volgende jaar weggaan? Dit was my verskriklike ontwakening. So ek het van die tyd af myself probeer voorberei vir die dag. So dit was my grootste challenge tot dusver. Was om my seun so te sê, te groet, want hy is nou nie meer elke dag saam met jou.
Sjoch, ja, dit was seker maar vir jou ook moeilik gewees, nê? Maar seker ook lekker, ja. Iets nie, soos die verskillende seisoene van die lewe. So, Shano, as ek dalk vir 'n oomblik daar by jou kan draai, daar op die ander punt. Wat sou jy sê is die belangrikste ding wat jou pa vir jou geleer het tot dusver? Om respek vir meisies en vrouwmense te hê. Want jy moet eendag saam hulle groot word en jy moet hulle altyd respekteer. En jy moet God in jou huis eendag hê en jy moet God moet daar wees. Hy moet nie net iemand wees nie, hy moet binne jou wees en hy moet hom respekteer vir wat hy doen. Ja. Yes, dankie man. Dankie, daar is baie jong manne daar buite wat daai respek het vir ander mense en hoe dink jy, jy is nou in die skool, in die hoërskool, so hoe lyk het die wêreld waarin jy is? Dink jy, dis nodig? Ja, dit is nodig om God in jou lewe te hê, want as ek moet sien, kinders wat ons pauses vang of so wat verkeerde goed aanjaag, dink ek altyd, weet sy ouers wat hy doen en weet hy dat God daar bo sit en vir hom kyk en weet hy dat hy as sy ouers moet uitvind dat hulle dit gaan kan hanteer of gaan dit 'n moeilike situasie wees. Jo, dankie man, ek waardeer dit. Ja, so nodig hierdie ding as wat ek optel by almal hierson is. So belangrik om daai waarde, beginselgedrewe lewens te hê. Dit begin by mense pa, nee, dit begin daar. So, ek wil dalk weer eens, gaan ek nou by hom Hannes dalk vir oomblik stil staan en weer eens sê dit is altyd 'n downside want mense kan nou sit en sê ag, maar is dit is ons nie altyd net. So, ek weet almal van ons kan getuig van hierdie stories, maar ek wil hoor wat oom se take on dit is. As ek vir oom dan vra, wat sou oom wens oom anders kon doen as pa? Wat is, ek wil nie sê verwyte of regret nie, maar dalk baie keer dink mense ek wens ek het dit anders gedoen, want almal van ons het daai dinge, maar wat sal oom sê, dink oom? Wel Dawie, ek dink is miskien so half en half op die kop geslaan. Ek het my die kinders laerskool tyd het ek glad nie saam te beleef nie. Ek het van die huis af gewerk, in welkom area gewerk, het naweek huis toe gaan. En die hele laerskool loopbaan van my kinders was ek nie by die huis gewees terwyl hulle in die skool was nie. En ek dink dit sal my seker persoonlike verwyte gee tot die dag dat ek sterwe. Ek dink ek daar's 'n leemte dat ek dit vir my kinders gemis het. En ek sal definitief dit nie, as ek dit kan oordoen, sal ek dit nie so gedoen het nie. Ja. Ek sê altyd, daar is nie 'n perfekte pa nie, nie. En ons wat seuns is en so gaan ook nie perfekte pa's. En ons seuns gaan ook nie dink ons is perfek nie, nie. My twee ook nie. Maar daar is ouers wat regtig hulle bes probeer. En dis waar dit vir my gaan. So, hoe belangrik, as ek dalk sommer vir jou weer kan vra, Sean, hoe belangrik is dit vir jou dat pa's daar moet wees en betrokke moet wees by hulle seuns se lewe? Dawie, dit is van kardinale belang. Ons paas is nie perfect nie, maar jy probeer een voorbeeld skep vir jou seun. En onder andere probeer jy jou kinders, maar jy fokus op jou seun, want in die mate van jy leer hulle respek, jy probeer wysheid en insig by hulle kweek. En ek dink as jy die leisels vat wat God jou gegee het, deur die woord en een verhouding het met die Here, dink ek die Heere kom en hy maak het veel makkeliker dier die wysheid en insig wat hy vir jou gee. En ek dink is belangrik die betrokkenheid van 'n pa in 'n kind se lewe. Want om vir pa te sien langs die veld staan, om vir pa te sien gou rondhol en iets kry, pa het dit vir my gedoen. Dit speel 'n baie groot rol. En dit gee jou ook daai verhoudingsbaan dat ek in enige tyd terug gaan na my pa toe. Ek kan my pa iets kan vra, ek kan my pa vertrou met hierdie goed, want my pa is daar, my ouers is daar, dit is 'n baie belangrike rol. Ja, die power of presence, nee. Dit is so rektrige Range Rover advertentie gewees wat gepraat het van the power of presence, nee. En dit is so waar, dit is wat ek hoor hier so. So, dit is so dat baie van ons
wat dit kyk vanaand ook en deel is van hierdie, het dalk nie 'n goeie of great verhouding met ons paas nie. Dis dalk saamgestelde gesinne of dalk is dit 'n verhouding wat iewers 'n breek gekry het of daar's verskeie redes hoekom dit nie so is nie dat mens 'n goeie verhouding het nie en ek het gedink ek wil dalk miskien vanaand ook hoor by julle wat kan mens doen en ek dink ek gaan sommer vir jou vra Estean van 'n seun se perspektief af en 'n kind se perspektief af, dit kan net sowel 'n dogter ook wees. Wat kan mens doen as jy nie 'n goeie verhouding met jou pa of for that matter jou ouers het nie? Jo, Dawie, van as ek iets kan sê, dink ek ek dink dit gaan maar alles oor gebed. Ons almal het 'n vader. En ons almal het 'n keuse om 'n verhouding met 'n vader te hê. Dit is die geestelike vader. Ons koning Jesus Christus, verstaan. So ek glo dat as jy in jou pa nie sê om dieselfde vuur sit nie, dink ek die beste is maar om altyd na jou hemelse vader toe te gaan en met hom te gesels en te bid vir genesing in daai verhouding. Ek dink dit is die beste. Baie baie dankie. Ja, en ek dink as ek miskien ook kan ek sommer dalk vir hom weer vra wat sou hom van 'n ouers se perspektief af sê as mens dalk as ouer weet die dinge is nie reg tussen jou en mense kinders. Wat kan mens doen? Ja, Dawie, dit is nie 'n vraag van my bekend is nie. Maar ek het maar daai tipe van ondervinding gehad as kind. Hoe ek groot geword het en ek het besluit om dinge anders te wil hê. Maar dit is so dat 'n pa is baie belangrik in die opgroei van sy kinders. Want dit, soos Sean het nog gesê, dit skep die hoe ons eendag, hoe die kind of jou seun of jou dogter eendag na die Here gaan kyk. Want dit is, as verhoudings nie 100% reg is nie, moet ou dit so kry dat jy die verhouding kan dokter en kan reg maak met die hulp van die vader van bo. So dat die kennismaking met jou eie pa, dat jy as pa die goeie voorbeeld kan gee vir jou seun wat eendag ook 'n man gaan wees of 'n dogter enige ma gaan wees en na die verhouding na boon toe. Met God self, met Jesus. So, dit is definitief vir 'n verhouding wat dadelijk sal salf en pille nie sal kry nie, maar dit gaan definitief die salf en die pille van die Here moet hê. So, Simon, as ek vir jou daar kan vra, wat wil jy die graagste vir klein Simon hê? Wat is jou hart vir hom? Wat sal jy die graagste wil hê as daar nou, kom ons sê, seker baie, maar wat is die ding wat kop en skouers uitstaan oor die res? Wat jy sowel gehad het, hy moes wees of word of hy in sy lewe vorentoe. As pa. Wat hy word en goeters is nie soseer vir my 'n belangrike saak nie, is wat sy karakter is en hoe sy karakter groei. So, dis, as ek kyk, waarin bou ek nou op die oomblik, is nie soseer 'n loopbaan vir hom of wat ek kan nie, maar meer sy karakter. Mm. En is 'n karakter van liefde vir God, liefde vir mense en om lief vir homself te wees en ook so om lief vir ander mense te wees. So ja, dit is maar waar ons gesprekke gaan op sy ouderdom en dis maar wat ons op die oomblik doen. En so ja, dit is maar wat ek in sy lewe inbou en wil graag hê dit moet voortbou en tot volleinding kom in sy lewe vir hom ook self en sy gesin dat enig gaan hê. So ja, dit is nie eintlik die aardse goed nie, dis daai karakter nie wat ons saamvat. Ja, soos iemand een keer gesê, dis dalk jou skills wat jy tot bo op die berg vat, maar dis jou karakter wat jy daar hou. En dit is regtig so waar wat ek hoor vanaand. So Martin, as ek jou dalk kan vra, en kom ons praat bietjie vir oor die vaderhart van God, nê? Hoe sien jy God as 'n vader? En hoe relate jy met God as 'n vader in jou lewe? Wel, as mens kyk hoe baie God praat in sy woord rondom die vaderfiguur, hoe belangrik dit is, ek sien net God as so gracious. God wat elke keer sy arms oop hou, maak nie saak hoeveel keer jy foute maak nie, maak nie saak hoeveel keer jy verkeerde keuses maak nie. Sien ek God as altyd beskikbaar. Ek sien God se deur altyd oop en ek sien dat daar tweede, derde, vierde, vyfde kanse is.
baie goed, selfs 2000 kanse. Obviously is daar konsekwensies, maar God se hart is nog altyd warm en soos die woord sê Romeine 8, niks kan ons skei van sy liefde nie. So geld is waar. So, dis hoe ek God nogal redelik sien en God stap met my baie die afgelope tyd op pad rondom sy genade en hoe gracious hy is en hoe hy mense vergewe het en hoe hy my vergewe. So ek kan slegs mense vergewe as ek sy vergifnis ervaar het. Wat ek al reeds ervaar het. Ja, dankie man. Janus, as ek jou daar kan vraag, hoe is ons hemelse pa of die hemelse vader? Nee, hoe is hy vir jou anders as enige aardse pa in jou lewe? Ons hemelse vader is, hy maak ons verhoudings tussen mekaar beter. Hy as daar nie liefde is nie, dan skep hy liefde waar daar nie liefde is nie. Daar waar het swart is, gee hy lig. So, ons moet net ons op die Here hou en ja, hy sal vir ons die lig wys en ons die regte paaie gee in sulke omstandighede. Cool, dankie man. Sean, as ek op jou kan pik, nee, wat sal jy sê, hoe belangrik kan God, as ek so kan vra, kan God, dink jy, in mense se lewens wat dalk nie 'n goeie verhouding met hulle pa het nie, of mense wat dalk 'n afwesige pa gehad het, dink jy God as 'n vader kan somehow vir dit kompenseer? Wat dink jy daarvan? Daarvoor, ek dink God kan, ja. God is alomteenwoordig. Ons moet altyd net sy, ons moet altyd sy aangesig soek. En daar waar jy is, op jou swaarste tye, op jou donkerste tye, soos Sean en hy gesê het, God is die lig. En in jou donkerste tye, as jy hom aanroep, hy is alomteenwoordig. God is altyd daar. En ek dink net, ons is somtyds, jy weet, ons het allemaal swak oomblikke en ons vergeet dit dalk in daai oomblik, want in daai oomblik is dit net die probleem wat jy het. Maar God is alomteenwoordig en hy is altyd daar en hy kan omstandighede vir jou verander deur om as jy 'n verhouding met God het, sy 24 uur 7 dae week is God beskikbaar. En so ja, dit is maar die Here kan kom en hy kan instaan waar daar neusing in verhoudings is. Baie dankie man. Ja, ek dink 'n ander vraag wat ek ook moet vra en ek dink Simon gaan ook sommer vir jou vra, wat beteken die vaderhart van God vir jou? As 'n vader of 'n pa? Dis die laaste paar jaar is dit regtig die een karaktereigenskap waarmee ek regtig vriendselwig met God. God die Vader. Want dis iets wat ek na myself kyk as vader vir my kinders. En ek kyk na hom vir wysheid, ek kyk na hom vir genade en vir liefde. En ja, dis regtig net 'n awesome, hoe kan ek sê, voorbeeld om te kan hê as jy in die woord indelf, om te weet maar wat het regtig is om liefde en genade te ontvang en dan weer vir jou kinders te kan gee. So ja, die eienskap van God drie enig is vir my 'n groot komponent as vader en dit help my vir die pa wat ek graag wil wees vir my kinders. Dankie man. Oom Hannes, wat sal oom sê as die eienskappe van God die Vader? Wat oom die graagste sal wil hê in hierdie nuwe seisoen wat oom met hom se kinders het. Met ander woorde, hulle is nou volwasse kinders wat hulle eie lewe het en om vir ander mense rolmodels maak. So hoe sal oom graag die vaderhart van God, watter eienskappe van die vaderhart van God sal oom graag wil hê? Daarby ek dink, as ek myself kan praat, die ding wat my hart die beste laat voel, is om in die aand, as voordat Martin gaan slaap, WhatsApp te kry en te sê, pa, ek is lief vir jou. Ek dink dit is so typies wat ons vir die Here moet sê, ons is lief vir hom. Die Vader, ons is lief vir hom. Soos wat ek vir hom sê, ek is lief vir hom, so sê my seun vir my, ek is lief vir hom. En ek dink die gevoel en die trotsheid spreek boek woorde. Ja, daai dieper verhouding. Daai dieper verhouding, prachtig. So, Estianus, ek wil sommer gou by jou weer hoor ook, soos ons nou hier gesels oor hierdie is, waar in jou lewe streef jy die meeste daarna? Jy is nog nie 'n pa nie, maar om soos God die Vader te wees. Dawie, ek dink die groot ding vir my is maar om soos Jesus mense raak te sien deur sy oë.
liefde te gee vir die mense wat rondom is. Mense met respek te hanteer. Ek dink dit is die groot ding is maar om ander met liefde te hanteer. Ek is dankbaar vir Jesus Christus wat daai voorbeeld vir ons was en nog steeds is. En ek sal dit met enige dag sal ek dit dieselfde wil doen. Oom Ben, wat sal oom sê is die beste deel daarvan om God as oom se vader te hê? Die Here lei ons. Die Here sorg vir ons. Hy beskerm ons. Hy lei ons op die regte pad. Sonder hom kan ons nie werk nie. Ons kan nie voortbestaan nie. Ons kan nie regte besluite maak nie. So jou hulp kom van hom af. So ons kan nie sonder hom voortgaan nie. Ons kan nie sonder hom pa wees nie. Ons kan nie 'n vaderhart hê sonder hom nie. Dit gaan nie moontlik wees nie. Dit is mooi gesê. Voor regtig vanaand ook sê vir almal wat daar by die huis sit. Daar's dalk iemand wat sê, joh, ek het God nou nog nie so leer ken nie. Ek het nou nog nie hierdie deel, jy weet, van God ontdek nie. En ek hoor wat julle sê, maar ek is bietjie skepties nog steeds oor dit, jy weet. Want God is vir my hierdie autoritaire, jy weet, verskillende prentjies wat ons dalk mag hê. En ek relate net nie met dit nie. So, almal wat hier praat uit persoonlike ondervinding. So, ek sal dalk miskien vir Sean vra, wat sal jy vanaand vir iemand wil sê wat hierna kyk, wat twyfel? Oor die vaderhart van God en twyfel en God dalk nie so sien nie en vra het oor dit. Nou, die Here gee altyd tweede kansse en die Here het my lewe kom verander en ek moes 'n tyd gevat het om die Here 'n kans te gee in my lewe en sonder dat ek dit agtergekom het hy draai vir draai positiewe punte in my lewe begin uitwys en tot ek daai ontmoeting gehad het. Ons dien 'n lewende God. En dit is my ervaring. En ek dink ons moet net die boek oop speel. Ons moet oop kaarte speel met die Here. En jy sal altyd sy nabyheid sal jy ervaar. So en hoe op dit alles eer die Here vir dit wat in ons lewens kom doen. Dis maar. Dankie, Sean. Martin, wat sal jy vanaand vir iemand sê? Wat is die eerste stap wat hulle kan vat? Terug na God toe. Ontdek God se hart. Hy is altyd available. Hy is altyd daar. Ek sien God is die pa van die verlore seun. Waar die seun staan en hy weet nie, maar God kom aangehardloop na ons toe. En al wat ons moet doen is, ons moet sê, hier is ek. Ek is jammer oor alles wat ek gedoen het. So, trek dieper in God en sê vir God, Here, ek is jammer vir dit wat ek gedoen het. En volg hom en dien hom. En iemand het een keer iets so moois gesê, dat hulle gesê het, is, trek so diep in God en so, laat iemand anders jou moet kom soek. En wanneer hulle jou kry, dan trek jy hulle saam daarin. So, vind God op nie. God is altyd available. God het nêrens gegaan nie. Ek dink ons moet net terug gaan na hom toe. Wat mense dink aan die voorbeeld of die illustrasie van die oom en tannie wat in die bakkie gery het. En net toe hulle getroud is, het sy reg langsom en styf teen hom gesit. En oral waar hulle gery het, was die tannie by hom. En so 30 jaar het verbygegaan, hulle huwelik. En eendag toe hulle so ry, toe sit die tannie by die venster aan die ander kant van die ou bakkie en sy sê, ai my ou man, daar sit jy en hier sit ek, ons sit nie eens meer by mekaar nie, ons is nie teen mekaar meer nie, daar is net, wat het gebeur tussen ons? En die oom het so gery en volgende oomblik toe kyk hy so vaar en hy sê vaar, wel ek het nêrens heen beweeg nie, ek is nog steeds agter die stuurwiel. En ek dink dis wat hy sê, nee. God is nog steeds op dieselfde plek nie. En ek is seker, waar ook al jy in jou lewe vanaand is, hoe ook al jy God sien, wat ook al jou aardse pa se invloed op jou was, en dit is soos ons gesê het, dit het so groot rol, positief of negatief, bid ek regtig dat jy hom daar by die stuurwiel sal ontdek, en dat jy sal terugskuif na hom toe, en sal terugkom, en hom sal ontdek as die vader, en sy hart vir jou, en vir jou lewe. So, mag die Here
jou help en mag die Here vanaand miskien ook die turning point in jou leven bring, mag dit die terugskuif dalk gebeur. Elke keer vraag ik vir mense, wie is God vir jou? En as ek die vraag vir mense vraag, dan dink mense so vir 'n oomblik en hulle ponder so half en dan sal die meeste van die mense vir jou sê, wel, God is vir my almagtig,
of God is my alwetend, of God is alomteenwoordig, of God is hoog verhewe. En baie keer as ek hierdie vraag vir mense vra, dan kry jy al hierdie feedback of antwoorde van God is ver en hy is groot en hy is al hierdie amazing goed wat hy is en is absoluut die waarheid. Maar ek dink as jy vir my moet vra wie God vir my is, dan dink ek die prentjie wat hom die heel beste beskryf is die prentjie van 'n pa. God is vir my 'n liefdevolle pa. En baie keer as mens vir mense hierdie vraag met mense oor hierdie praat, dan kan hulle nie lekker relate met dit nie. En ek het besef, dis hoekom hulle baie keer so sê. Dis hoekom hulle sê, God is almagtig of alwetend of wat ook al, want hulle sukkel om met God te relate as Immanuel, as 'n pa, as 'n liefdevolle pa, wat soveel vir hulle omgee. Baie keer is dit so vol van skaars wat hulle het met hulle aardse pa's. En soos ons gehoor het ook vanavond, is baie keer bepaal jou aardse pa die prentjie wat jy van God gaan hê. So dis net iets wat vir hulle ongemaklik is en wat hulle nie meer kan relate nie en nie regtig baie keer op voor is nie, omdat hulle nie die great prentjie het van 'n aardse pa nie. Maar ek wil vanavond vir jou kom sê, as jy dalk miskien so voel en nog bietjie ongemaklik voel met God as 'n liefdevolle pa, is dat God is so anders as die prentjies wat jy van 'n pa het. God is so totaal en al anders as hoe jou aardse pa was. Al was jou aardse pa hoe wonderlik geweest. God is net soveel beter en soveel meer wonderliker as dit. En ek het vir myself gesê, die rede hoekom ek besef het, mense baie keer tot daai gevolgtrekking kom, is ek dink mense hak vas by hierdie vraag, wie is God vir jou? En hulle vergeet om die vraag te vra, wie is ek vir God? Want die oomblik wanneer ek die vraag vra, wie is ek vir God? Dan verander die hele ballgame. En dit is vir my so wonderlik om daaroor met julle te kuier. Een van die goed wat ek so lief is voor, party mense dink is creepy, maar wat ek mal is oor om te doen in my huis, is ek gaan sit, baie keer in die aande gaan sit ek, as ek van die werk af kom dalk laat, of sommer net gaan sit ek by my kinders se kotte, of ek staan daar so by my tweeling wat nou-noukie op was, en ek gaan kyk net hoe hulle slaap, hoe hulle borsie so ritmies op en af beweeg, soos hulle asemhaal. En soos ek na hulle kyk en hulle vir my op daai oomblik niks kan terugdoen nie, of niks kan sê, of eintlik lê hulle maar net daar so in slaap. In daai oomblik, soos hulle daar lê, dan voel ek so lief vir hulle, en ek voel so trots op hulle, net omdat hulle daar so is, en omdat hulle self is, en net omdat ek hulle pa is. En ek besef, ek is so lief vir hulle, want ek het hulle uit liefde uitgeskep, en dis toe hulle tot stand gekom het. En dis vir my so lekker om daai liefde wat ek vir hulle voel en ervaar en waaruit hulle gebore is, net met hulle te kan share in daai oomblik. En as ons die vraag vra, hoe voel God oor my as 'n perfekte, liefdevolle pa, dan dink ek, dit is dit wat God voel en soveel meer. Dis presies hoe God oor jou voel. Hoor wat sê in Efesiërs 1 vers 4, as ek dit met julle kan deel. Hy sê, deur wat Christus gedoen het, het God ons uitgekies. Omdat hy ons lief het, het hy ons al voor die wêreld gemaak is, uitgekies om syne te wees en onberispelik in liefde voor sy aangesig te lewe. Dis so powerful vir my hierdie. God kyk na jou met liefde. Hy kyk na jou soos ek na my seentjies kyk in die aand en hy sê soos, ek kry vervulling, ek kry joy. Ek beleef die borrelende gevoel van liefde deur na jou te kyk, want ek het jou gemaak uit liefde uit, vir liefde, om vir jou lief te wees, dat jy die objek van my liefde kan wees. Ek wil hê vir 'n oomblik moet dit dalk net insink in jou hart en ek wil hê hierdie gedagte moet net vir 'n oomblik by jou bly, dat hierdie gedeelte sê God vir ons dat voordat die wêreld geskape is, voordat hy enigiets wat ons kan sien gemaak het, was jy op sy gedagte gewees, was elkeen van ons op sy gedagte gewees. Voordat ons enigiets kon doen of enigiets kon sê, was jy op sy gedagte gewees. En hy is so ongelooflik lief vir jou dat hy besluit het om 'n omgewing te skep, die heelal te maak, sodat mense, sodat jy en ek daaraan kan bly, sodat hy vir ons kan lief wees en sy liefde op ons kan uitgiet. Ek dink as mens dit verstaan en dit regtig insink, dan sal dan nie een ou wees wat ooit weer insecure voel of ooit weer 'n lae selfbeeld hê nie. Ek wil afsluit met hierdie verhaal. Dis verhaal van 'n koning, 'n baie powerful koning, en hierdie koning het in die paleis gesit met sy adviseurs en raadgewers en sy ministers en almal in 'n vergadering gehad en het baie ernstige landsake bespreek. En soos hulle daar gesit het, het hulle 'n commotion agter by die paleisdeure gehoor in die vertrek waar hulle was. En hulle hoor goed val en 'n commotion en die volgende oomblik bars hierdie deure oop van hierdie groot paleissaal en hier kom hierdie kind ingehardloop en al die ministers en raadgewers kyk hierdie kind so aan en daar kom een van die sekuriteitswagte aangehardloop en gryp die kind en sê, "Hey, jy kan nie nou die koning kom pla nie, die koning is besig." En die seentjie wil begin praat en die koning staan op en hy sê, "Hey, dis my seun. Ek is nie sy koning nie, ek is sy pa. En hy kan enige tyd na my toe kom. Laat hy kom."
En toe ek hierdie hoor, toe besef ek, dit is wie God is, en dit is wie hy wil hê ons moet wees. Hy is ons pa, en ons mag maar instorm, ons mag maar inbars. En miskien staan jy hoe lang voor die deur al, miskien wonder jy, kan ek, hy is nie jou koning nie, hy is nie noodwendig jou, jy weet, supreme being nie, hy is jou liefdevolle pa, jy mag ingaan, jy mag hier die deur gaan, en ek wil jou nooi om dit vanavond te doen, as jy dit nog nooit gedoen het nie, as jy sukkel om te antwoord wie God vir jou is, vra die vraag, wie is ek vir God, hy is so lief vir jou, dat hy die aarde gemaakt het, sodat jy hier kan bly, sodat hy sy liefde op jou kan uitgiet, so lief vir jou, dat jy hom mag interrap, by sy paleis deur mag inkom. En hy wil jou stem hoor, hy hou daarvan om jou te sien, hy is opgewonde om pad saam met jou te stap, soos ons allemaal vanavond hier gesê het. So ek wil vra daar waar jy sit, mag jy vir 'n oomblik dalk net God se genade ervaar, en saam my bid, en jylle hier so saam my bid. Here, dankie dat ons net so vinnig in die grys kan intap, Here. Dankie dat ons besef, Here, ons is so baie vasgevang met die vraag, wie is God vir my, en wat dink ek oor God, en wat voel ek oor God, en dit maak partykeer dat ons distant en disconnected is oor die prentjies in ons koppe, Here. Maar dankie dat ons kan weet, Here, dat die vraag is eintlik, wie is ek vir God, en dit verander alles. Dankie, Here, dat u sê dat voor die aarde geskape is, Here, het u aan ons gedink, aan elkeen van ons, en het u ons gemaak kunstig saamgeweef, en is u so lief vir ons, Here. En ons grootste lewensdoel op hierdie planeet is om u liefde te ontdek vir ons, en u terug lief te, Here. Ons is hier vir u plesier. Ons is hier om 'n verhouding met u te wees. En as iemand daar sit vanavond wat nog nie hierdie verstaan, Here, wat skepties is, so dit mag hulle in hierdie oomblik u liefde ervaar, as hulle daai vraag vra. Mag hulle vanavond by daai paleisdeure ingaan. Mag hulle u akses in die troonkamer. En mag hulle sien dat u nie kwaad is, of omgekrap is, of gefrustreerd is nie, maar dat u bly is om hulle te sien en sê, jy mag my inkom, jy is my kind. Soos Martin gesê het vroeër vanavond, dat ons opstaan en dat die pa toe terug gaan, soos die verlore seun. En as ons daar kom, kom ons agter u staan reeds in wag. Dankie dat u vanaand verhoudings repair, dankie dat u vanaand restoration bring, en dankie dat u vanaand die proses van 'n splinter nuwe verhouding tussen ons in u begin. Ons eer u daarvoor, Here. Seën elke een en elkeen van ons ook hierso. Op hierdie baie spesiale dag, laat Vadersdag 'n dag word wat ons met ons hemelse Vader connect. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Almal sê saam met my. Amen. Dankie julle. Baie dankie vir die lekker hotdog wat ons gaan eet. Ons gaan dit nou lekker enjoy. So voor ons eet wil ons vir jou sê, dankie dat jy ingeskakel was op Bankvas. En dankie dat jy saam met ons gekuier het. Manne, dit was 'n voorreg gewees om lekker saam met julle te kuier vanaand. En dit is 'n voorreg vir ons ook om jou deel te gehad het van hierdie program. So geniet jou week. Ek hoop dat die Here se guns en seën op jou lewe sal wees. Maak tyd vir die Here, maak tyd vir ander mense, maar maak ook tyd vir jouself. En be blessed tot volgende Sondag aand wat ons terug is by Bankvas. Saam sal ons huil, en saam sal ons lag, bring die boksgitaar.